Nee, nie een van hulle twee doen die karnivoor of die ketovore dieet nie. Ek werk met mense wat deur baie moeilike omstandighede gaan. Een van ons coaching vriendinne byvoorbeeld het ek vanoggend mee gepraat. Sy gaan al vir haar 13de chemo. En ja, haar onkoloog het vir haar gesê, gaan aan met die karnivoor dieet. Die eerste ding wat die onkoloog gevra het is, wat eet jy? Toe sê sy, sy doen die karnivoor. Toe vra hy, watter vleis eet jy? En toe maak hy vir haar voorstelle van watter vleis om meer op te fokus. Hy het glad nie gesê sy moet groente eet nie. Onkoloog, Suid-Afrika. Maar ek gaan nou biltong maak. WhatsApp my, karnivoor ketovore coaching. My nommer is in die bio. En ja, ons het al die kanker bootcamp gedoen. En jy kan dit bestel. Net coaching vriende het toegang tot hierdie bootcamps. En as jy nou nie weet waaroor dit gaan nie, klik op hierdie kommentaar, dan gaan jy sien oor 'n vriend van my wat sy vrou siek geraak het, nie op karnivoor of op ketovore nie. En ek het net 'n video gemaak en gesê sterkte. Dis waaroor dit gaan. Kommentaar onvanpas. Lekker dag.